Baie welkom en baie dankie dat jy saam inskakel. Dis vir my 'n voorreg om die Sabbatskoollesse met u te deel hier op SSL se potgooi. Ons kyk die kwartaal na die evangelie volgens Markus. En hierdie week is ons by les 4 wat handel oor Markus 4 vers 1 tot 34. Vandag se les vir Donderdag 25 Julie is die gelykenis van die groeiende saad wat ons lees in Markus 4 vers 26 tot 32. Kom ons lees dit. Markus 4 vanaf 26. En hy het gesê: "So is die koninkryk van God, soos wanneer 'n mens die saad in die grond gooi. En hy gaan slaap en staan op, nag en dag, en die saad spruit uit en word groot. Hoe? Weet hy self nie. Want van self bring die aarde vrug voort. Eers 'n halm, dan 'n aar, dan die volle koring in die aar. En wanneer die vrugte toelaat, steek hy die sekel dadelik in, omdat die oes daar is." En hy het gesê, waarmee moet ons die koninkryk van God vergelyk, of met watter soort gelykenis moet ons dit voorstel? Dit is soos 'n mosterdsaad, wat die kleinste is van al die soorte saad op die aarde, wanneer dit in die grond gesaai is. En wanneer dit gesaai is, kom dit op, en word groter as al die groentesoorte, en maak groot takke, sodat die voëls van die hemel onder sy skaduwee nes kan maak. Hier is twee gelykenisse. Die eerste praat Jesus van saad wat in die land gesaai word en dan die groeiproses. Die boer se werk is om die saad te saai. Die aarde se werk is om die saad te laat groei. God het die aarde geskape en hy beveel wat en wanneer die aarde moet voortbring, sonder die toetrede van die mens daarin. Psalm 104 vers 14 lees, hy laat gras uitspruit vir die diere, en die plante tot diens van die mens, om broodkoring uit die aarde te laat voortkom. Onthou nou, dat Jesus besig is om die koninkryk van God hier te vergelyk. Hoe pas dit dan in? Ons is geroep om die koninkryk van God te verkondig, die saad te saai. Maar dit is God wat die saad laat ontkiem en laat groei. God wat deur die Heilige Gees besig is om in daardie persoon se hart te werk. Werk wat ons nie sien of van weet nie. Mense wat na my lewe gekyk het van buite af, sou nooit kon droom dat ek eendag vir die koninkryk van God sal werk nie. Maar God was van kinderjare reeds besig om in my te werk. Moet nie opgee op iemand nie. God gee steeds vandag nie op op jou nie, reg? En die Here sal aanhou tot die groot dag van die oes. Dan is daar die tweede gedeelte, waar Jesus praat van die mosterdsaad wat so vreeslik klein is. Daar is mosterdsoorte wat oor die 700 sade in 1 gram pas, maar dan groei daar die selfde piepklein saadjie tot 'n boom wat oor die 3 meter kan groei en selfs woning vir die voëls van die hemel word. As 'n mens sou kyk na die gebeure van Jesus se bediening, sou dit geklassifiseer kon word as 'n groot mislukking. Want eers het baie mense hom gevolg, maar dan eindig sy bediening waar hy deur die kerk verwerp word, oorgelewer en gekruisig word, dieselfde mense wat hy gekom het om vir sy koninkryk te wen. Selfs sy vriende, sy naaste vriend het hom verlaat. 'N piepklein bediening wat geen potensiaal toon nie. Maar vandag noem die meerderheid van die wêreldse bevolking hulle sy volgelinge op een of ander vorm. Selfs die wêreldse kalender is opgestel volgens Jesus se bediening en is die Christendom die grootste geloof ter wêreld. Lyk dit of jy hulpeloos probeer vasklou en besig is om jou greep te verloor? Lyk dit hopeloos vir jou om gered te word? Onthou 2 Korintiërs 12 vers 10. Daarom het ek behaag in swakhede, in mishandelinge, in node, in vervolginge, in benoudhede om Christus wil. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Dit is wanneer jy nie op jouself kan staat maak nie, wat daar net Jesus oor is om op staat te maak. En hy is die krag van God. Hou jou oë op hom. Hy sou jou nie tot hier bring en jou net hier laat nie. Hy het jou hier gebring, tot hier, sodat jy sy oorwinning vir jou kan sien en beleef en kan weet. Hy het jou lief. Tot volgende keer. Godsryke seën.